Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, om in die ewigheid bewaar te word. En elke maand op die nuwe maan en elke week op die Sabbat sal alle vlees kom om te aanbid voor my aangesig, sê die Here. Jesaja hoofstuk 66 vers 23. Hoe pragtig was die aarde toe dit uit die Skepper se hand gekom het. God het voor die heelal 'n wêreld aangebied waarin self sy alsienende oog geen vlek of smet kon vind nie. Elke deel van die skepping het die deel beklee wat daaraan toegeken was en het die doel waarvoor dit geskep is beantwoord. Vrede en heilige vreugde het die aarde gevul. Daar was geen verwarring, geen botsing nie. Daar was geen siekte wat mens of dier getuister het nie, en die planteryk was sonder smet of korrupsie. God het na die werk van sy hande gekyk, wat deur Christus verrig is, en dit baie goed verklaar. Die Sabbat is geheilig met die skepping. Verorden vir die mens het dit sy oorsprong gehad toe die môresterre saam gejubel en al die seuns van God gejuig het. Job hoofstuk 38 vers 7. Die Sabbat was nie net vir Israel nie, maar vir die wêreld. Dit is in Eden aan die mens bekend gemaak, en soos die ander voorskrifte van die Dekaloog, is dit van onverganklike verpligting. Van daardie wet waarvan die vierde gebod deel vorm, verklaar Christus: voordat die hemel en die aarde verbygaan, sal nie een jota of een titeltjie van die wet ooit verbygaan totdat alles gebeur het nie. Matteus hoofstuk 5 vers 18. Solank die hemel en die aarde voortduur, sal die Sabbat voortduur as 'n teken van die Skepper se krag. En wanneer Eden weer op aarde sal blom, sal God se heilige rusdag deur almal onder die son geëer word. Elke week op die Sabbat sal die inwoners van die verheerlikte nuwe aarde kom om te aanbid voor my aangesig, sê die Here. God leer dat ons in sy huis moet bymekaar kom om die eienskappe van volmaakte liefde te kweek. Dit sal die bewoners van die aarde geskik maak vir die wonings wat Christus gaan voorberei het vir almal wat hom liefhet. Daar sal hulle in die heiligdom bymekaar kom van Sabbat tot Sabbat, van een nuwe maan tot die ander, om te verenig in die hoogste sangstem, in lof en danksegging aan hom wat op die troon sit en aan die Lam vir ewig en altyd.